Die Sussex is een van die oudste en suiverste Britse beestrasse in Suid-Afrika. Die stamlijn dateer so ver terug as die 11de eeuw. Die eerste noemenswaardige invoere van die Sussex beeste na Suid-Afrika het eers vroeg in die 20ste eeuw plaasgevind. Toenemende aantal Sussex boere het later besluit om nouer saam te werk en op 6 Mei 1920 het die Sussex genootskap tot stand gekom. Die Sussex beesras staan vandag steeds sy man en bereik groot welslae in die mark en op skoue reg deur Suid-Afrika. Die Sussex is 'n medium grootte dier en alhoewel kompeterende rasse neig om groter diere te teel, is daar ongetwyfeld 'n groot mark vir vroegryp tipe diere. Hierdie eienskap verseker 'n unieke rol vir Sussex beeste in die mark, deurdat dit uitmuntend presteer in die voerkraal en regstreeks vanaf die veld bemark kan word. Een van die belangrikste eienskappe van die Sussex is sy vermoë om goed te presteer regdeur Suider-Afrika se diverse klimaatstreke, vanaf die kouer gebiede in die Oos-Kaap tot die warm gebiede van Botswana en Namibië. Dit is alom bekend dat Sussex beeste meer sweetgaatjies per vierkante vel oppervlak het as ander Britse of Europese rasse. Saam met die vermoë om oor 'n wye verskeidenheid van klimaatstoestande te kan aanpas, is die Sussex ook daarvoor bekend dat hy uiters goed presteer onder ongunstige, ekstensiewe weidingstoestande. Dit is sy nie-selektiewe weipatrone wat die deurslag gee. Die Sussex wei eers en proe later. Die konsepsie en gevolglike hoë kalfpersentasie van die Sussex maak dit 'n groot aanwins in enige stelsel. 'n Konsepsie van 90% en hoër kan verwag word. 'n Verdere sterk voordeel is dat die kalvers tydens geboorte ook relatief lig is, wat die geboorte vergemaklik. Die Sussex se uitsonderlike melkproduksie is die gevolg van streng seleksie. Dit het daartoe bygedra dat die Sussex vroulike diere gesog is en met welslaa aangewend kan word as 'n moederlyn in heel party teelprogramme. Die Sussex presteer buitengewoon goed in die voerkraal. Hy rond vinnig af met 'n uitmuntende voeromset. Hierdie eienskap dra daartoe by dat goeie gehalte vleis oor 2-jarige ouderdom vanaf die veld geproduseer kan word, met die versekering dat dit steeds graad A is. Dit is geen wonder dat die Sussex bekend staan as the butcher's choice nie. Die Sussex se genoegsame huidhare bied voldoende beskerming teen die winterkoue. Daarenteen bied die gladde haarkleed in die somer buitengewone verdraagsaamheid teen hitte en koue. Die rustige temperament van die Sussex beeste maak hulle hantering baie maklik en 'n plesier in enige boerderystelsel. Dit dra by tot minder ongerief vir die diere en 'n besparing in arbeidskostes. Sussex stoetboere is wyd versprei oor die hele suidelike Afrika, vanaf die Suid-Kaap, die koue dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal, deur die Karoo en Kalahari tot in die noorde van Limpopo, Botswana en Namibië. Stoetboere moet voldoen aan streng vereistes wat deur die genootskap bepaal word. Gereelde kudde-inspeksies word by boere uitgevoer en enige diere wat onder die beskerming van die genootskap verkoop word, word voor veilings geïnspekteer. Geen bulle mag sonder die SX-merk verkoop word nie. Gereelde beoordelaarskursusse en keurdersimposiums word aangebied deur senior keurders. Dit verseker dat die teelers dieselfde hoë standaarde handhaaf. Daarmee saam is prestasiemeting en pelvismeting verpligtend vir alle stoetelers. Dit is te danke aan die bemarkingsstelsel wat op kommersiële boere fokus, dat hierdie boere 'n belangrike funksie binne die ras vervul. Dit het gelei tot die positiewe interaksie tussen stoet
en kommersiële boere. Met die gevolg dat in beide kruissteel en stoetstelsels die volle potensiaal van die Sussex ras tot uiting kom. Die Sussex kruis besonder goed met die meeste bos indicus rasse vir speenkalfproduksie sowel as afronding. Dit is alle telers en kommersiële Sussex boere se verantwoordelikheid om in te skakel by die werksaamhede van die genootskap. Die sukses van die ras hang grootliks af van die toewyding en betrokkenheid van die mense wat 'n voorliefde het vir die ras. Die genootskap funksioneer ook deur klubs wat strategies reg deur die land geplaas is. Sommige klubs het ook samewerkingsooreenkomste met instansies soos landbou colleges waar die boer van die toekoms bekendgestel kan word aan die Sussex ras met sy besondere eienskappe. Sussex, in die veld waar hy hoort.